Aan die dames en heren, goeiemôre, baie dankie vir die uitnodiging aan Tafelberg, nasionale toekomst. En baie welkom aan ons twee redakteurs, samenstellers, aan Albert Bill. Dames en heren, hierdie laat my dink aan in 1970 toe ons by die Ooskerk in Pretoria David de Villiers gekry het om daar te preek in aan. Daar was so baie mense, hulle betrek tydelike paviljoene moes oprig daar so. En ek hoor hulle gaan net vir die mense hier grondboontjies gee, want hulle is in die peanut gallery. Hierdie gesprek is vir my 'n groot voorreg en dit is baie lekker om saam met my twee kollegas te wees. En uiteraard begin 'n mens vra, waar kom hierdie boek vandaan? Ek meen, dit is verskyn laas jaar, 11 jaar na die herdenking van die Anglo-Boereoorlog. Is dit nie 'n bietjie laat nie? Wat is die omstandighede van die boek? Vanja, daar is 'n dringende vraag en ek kan het probeer eerlik beantwoord. Die boek is eintlik Koos Becker wat die idee gehad het vir 'n boek in 2013 met die 100-jarige herdenking van die Vrouemonument. Maar Koos het eintlik wou hy 'n jong vrou gehad het wat die nuwe geskiedenis moes te boek stel. Maar selfs vir Koos was daar teleurstellings in die lewe. Jy van my oordonder geleentheid van ons. So eindig hy op met ou Bill en Albert. Maar dit is 'n wonderlike geleentheid en ons het baie geniet om aan die boek te werk. En dit was 'n intellektuele uitdaging daar te probeer stel vir die geleentheid. Het dit nie ook iets te maak dalk met die Vrouemonument? Ja, dis 'n 100-jarige herdenking van die Vrouemonument. Ja, so om bietjie weer te kom, om bietjie nuut te kyk. Ja, die woordjie nuut. Vertel my meer daarvan. Hoekom praat ons hier van 'n nuwe boek, nuwe gesigte oor die konsentrasiekampe? Ek kan dit miskien beantwoord na aanleiding van 'n onlangse berig in die Sondagse rapport wat persoon gesê het van Buk, van ons Kreer, professor Kreer, wat hulle nog gesê het, hy het 2 MA-grade en 2 doktersgrade, wat my altyd so spesieus maak. Maar hy sê toe dat ons nie dink dat swart mense of in die land maklik van apartheid vergeet nie, want Afrikaners onthou nog 110 jaar na die oorlog, onthou hulle nog van die oorlog. En my denke daaroor was dat, ja, dat is correct, daar word nog steeds daarna gekyk, maar het word nie vir politieke doeleindes meer aangewend nie. Van tevore is het natuurlijk vir politieke doeleindes aangewend, maar nie meer vandag. So, die rede, omdat dit nou losstaan van die politieke mate, maak het ook vir mens moontlik om ander dimensies daar te probeer exploreer. En dit is ook probeer doen om te kyk na alledaagse lewe, afgesien van die leiding in die kampe, wat dit was ongetwyfeld daar, en dit het 'n groot gedeelte van die verhaal geïnformeer. Maar ons probeer ook kyk na wat het buite rondom dit gebeur, want hierdie was mense van vrees en bloed, hoe het hulle lewens ingerig, te midde van die haaglike omstandighede. Ja. So dit is eintlik oorkoepelende idee wat ons gehad het. Ja, ek het goeie begrip daarvoor. Bill, the Afrikaners always think that they see this war in isolation. They think that the Boer women and children suffered the most of all people in world history. How tenable is that? Yes, I wanted to start off by saying something about war and anniversaries, to pick up on what Fransjohan, say that first, about pick up on what Fransjohan and Albert would just say, that we're now in 2014, and you might be interested to know that between August and November last year, 532 books were published on the First World War. Ongelooflik, man. Genoeg. And alle talen. So I think that for many people, war and centenaries go together, and for many people, war is a very important part of history. I think Fransjohan's question about
the sense in which the suffering of Boer women and children in this country was uniquely intense and something which was very rooted to the experience of this country. If you think more broadly, it's probably not tenable. I mean, people have been put in concentration camps in various wars for very many years before the Anglo-Boer War. In fact, there's a recent book out in German, Welt der Lager, which is about the idea of interning people in camps, in wars, and that in fact starts, ongelooflijk weer, starts in the 17th century, where in Europe civilians were rounded up and interned by occupying armies. So there's certainly no doubt that that the experience of civilians in this war was part of a global experience. And if we take the period from the 1880s up to the First World War, it's a period in which it's a tydperk van totale oorlog, where wars are getting more and more professional and bureaucratized and more intense and are reaching more deeply into people's lives. But I think it would be true at the same time to say that the experience for, let us say, a European Christian population which was under the heel of the British Empire was unique. That certainly for Anglo-Boer relations, this was a war which visited devastation here, which Britain did not visit upon any other parts of its white empire. So in that sense, and that is what horrified many people in Britain at the time. I mean, humanitarians in Britain who were opposed to the war, who were opposed to the camp, all said this. Hierdie plek is vol christelike, ordentlike wit mense, soos ons. How can you inflict these tactics upon them? By all means do it to Indians and black Africans, but not to us. You know, if you look at the figures, I mean, in Cuba, just 2 years. Just 2 years before the Anglo-Boer War in Cuba, more than 100,000 people died in those concentrados. Was that called concentrados? In those camps, and we have a figure of 28,000, which I don't believe is much more than that, despite one or two later figures of young historians. So definitely, I mean, we're talking about people who have lost their lives, but this was in a way used in the 1930s and 40s. Albert, jy het daaroor geskryf ook andersins, maar ook hierso. Kan ons bietjie kom by daai Afrikaner nasionalisme, daardie brute nasionalisme wat hierdie tema van die lyding en sterftes in die kampe gebruik. Bietjie daarop uitbrei. Ja, dit hang saam met die vrouemonumenten. Die probleme hoe monumente jare daarna gesien word, is eintlik 'n oorvereenvoudiging van wat aanvanklik die geval was toe die monument opgerig is. En die vrouemonument is geen uitsondering daarop nie. Hierso omstreeks 1990 het jy vertolkings gekry rondom die vrouemonument, wat dit uitgemaak het as 'n monument wat van meet af in die naam van Afrikaner nasionalisme opgerig is. En dat is verder gegaan in die lig van feministische vertolkings van geskiedenis, dat hierdie is 'n falliese symbool gewees wat opgerig is om vroue, blanke vroue dan Afrikaner vroue te onderdruk deur wit mans. Dit is natuurlijk 'n absurde vertolking, maar daar was die type vertolkings en dit het my gehinder. En toen ik begin kyk na wat spesifiek het plaasgevind met die onthulling van die vrouwemonument. En het is duidelik geweest die hele storie van Afrikaner mans het die monument opgerig om die vroue te onderdruk nie, dus het pietisme uit en wat met vroue gebeur. En dit is ook een van die min monumente, oorlogsmonumente wat ter ere van vroue opgerig is. Gewoonlik is dit hierdie warrior mile type
monumente van 'n man op 'n perd wat in 'n oorlog veg. So hierdie is dan uitsonderlike monument in daai opsig. En ook as jy kyk na die toesprake, dit het 'n sterk godsdienstige inslag gehad. En daar was eintlik baie min, behalwe vir die wet, was daar baie min eksplisiete nasionalistiese toesprake. Daar was 'n onderstroming, maar dit was nie eksplisiet 'n monument wat daai tyd opgerig is vir Afrikaner nasionalisme. Vir 'n lang tyd het daar ook 'n bepaling gewees dat nie vir sektariese doeleindes gebruik word die monument nie. Dan moes die transgressie plaasvind op hierdie monument op die terrein van die monument wat vir vroue opgerig is nie. Geleidelik het dit wel gebeur, is dit ander figure of begrawe, maar dit het veral in die 30e jare die opbloei van Afrikaner nasionalisme toe die monument 'n meer eksplisiete Afrikaner nasionalistiese waarde daaraan toegevoeg gedurende daardie tyd, maar nie voor die tyd nie. Bill, the scorched earth policy, I mean, that's the real start of the suffering of these civilians, both black and white. How did that affect, if I say it started, how did it stop, this really suffering? I mean, why the scorched earth policy in the first place? And then secondly, how did this lead to concentration camps? Well, I think the first thing you can say is that the scorched earth policy is something which was pursued by colonial armies in many wars before this particular war. I mean, you could argue that in the Anglo-Zulu wars, for instance, the British Army pursued scorched earth. In other words, fight the war by seasons, and so once the Zulu have harvested their crops and have stored those, then you burn them. In fact, you starve them into submission, or you weaken their ability to continue fighting. So the first thing to say, I think, is that and the British Army in Afghanistan and elsewhere in the empire employed scorched earth. So this was a tactic you learned from other parts of the empire before you came to South Africa. And in fact, you used it particularly against opponents who didn't have a capital city. So the problem for the British in countries in Asia, in Africa, is that their opponents who were peasants, there was no capital. Because the conventional way you fight, if you fight a war in Europe, well, you attack France, you occupy Paris, and there's no die einde van die oorlog. That's when your enemy gives in, because you've captured their capital and their political center has fallen apart. And wat het hier gebeur? That didn't happen. The British occupied Bloemfontein and Pretoria, but in fact, you know, the Boer forces reformed and continued the war on a different basis. So in a way, the British found themselves fighting the kind of war against Boer society that they'd fought against Afghan society or against Zulu society. I mean, you could say the Boers were the Zulu with horses, so to speak. And scorched earth then, of course, becomes a punitive way of imposing your will upon the enemy's home front, because the only way in which to defeat an enemy which is fighting a guerrilla war, you can't defeat them on the battlefield. You have to do it by breaking their ability to sustain fighters in the field, and the way to do that is to scour and clear the ground of anything of which they can live and subsist, and essentially you can see it as a punitive measure. I mean, there may be other interpretations. I mean, there's another interpretation that the war created refugees, and that the British had to do something about Boer women and children. That was part of British propaganda, of course, that Boer women and children were wandering in the veldt, were vulnerable to attacks by Africans. And so the British were creating these camps as a form of charity and protection to sustain
enemy civilians. But you know, you could see it as a deliberate military strategy to break the home front, to break the will of the enemy. And that, in fact, is how the Second World War gets fought. I mean, Germany loses the Second World War in 1918, not because it loses on the battlefield, and that's a source of Boer pride, is it not? That the Boer forces were never finally defeated on the battlefield. What happened in Germany is what happened here, that the home front, that the civilian population was on its last knees, and you had to throw the towel in and come to some form of surrender. Thanks very much for bringing in the international or more global aspect to concentration camps and to war, because I have this problem that we look at this in isolation. Ja, nou, stem saam. Ek wil ook net byvoeg dat ek 'n bietjie 'n probleem het met Helen Bradford se interpretasie dat as gevolg van die verskroeide aardebeleid wat Roberts toegepas het, het hy die oorlog in 'n guerrilla-fase laat ontaard. Dit was eintlik andersom. Ek dink 'n mens moet die tydperk 5 tot 14 Junie 1900 baie mooi begryp. Om die verskroeide aardebeleid te verstaan. En dit is, toe Albert Pretoria op 5 Junie 1900 inneem, toe is hy in triomfantlik daar op die raadsaal se balkon gestaan en die saluut ontvang. En hy het gedink die oorlog is verby. Nou ek vertel altyd die storieetjie van yes, he thought the war was over, and he was quite right, the war was all over the country. Wat hier gebeur is dat hy in die uur van sy triomf, 2 dae later, slaan Christian de Wet toe op by Boerevroue op sy verbindingslyn. Hy het so vinnig opbeweeg Pretoria toe, dat daar 'n klomp voorrade by Boerevroue in Noord-Vrystaat saamgekook het, opgehoop het. En daardie was die grootste vuurwerk wat Suid-Afrika nog ooit beleef het, want de Wet het daai spul aan die brand gesteek, wat opgevaar het in die hemel. Maar, wat hier gebeur het is, nou sit Roberts in Pretoria, afgesny van die buitewêreld in sy uur van triomf. Hy het nie kommunikasie nie, sy kommunikasielyn is opgebreek, en hy kan van niemand vertel eintlik wat hier gebeur het. Dit is met moeite wat hy deur Natal kom uiteindelik Durban en uiteindelik kom in Londen uit, maar sy frustrasie is groot. En eers 14 Junie word sy kommunikasie herstel. Nou is hierdie Brit, hierdie uur is eintlik redelik de donder aan. So wat sê hy? Hy stuur aan Lord Methuen 'n telegram op die 16de Junie, baie betekenisvolle dag in ons geskiedenis, waarin hy sê, van nou af, as daar 'n aanval op die spoorlyn is, dan sal die huis naaste daaraan afgebrand word. En hy kan aan geen beter voorbeeld dink as om te Wetse opstel te laat afbrand nie, maar dit is naby Boerevroue. En so het dit gebeur dat Robert se wraaksug het eintlik die verskroeide aardebeleid begin. En van daar af het dit verder gevoer. In September het hy gesien, maar die aanval op die spoorlyn is nog erger. En daarom het hy toe in September gesê, dat weer 'n aanval op die spoorlyn is, in 'n radius van 16 km. Alle huise afgebrand en alle vee doodgemaak of weggevoer en alles landerye gebrand. 550 km vir een incident. En so het jy dat die ding uitkristalliseer in die Kitchener kom, toe sê hy, maar nou gaan ons hierdie oorlog beëindig, ek wil Indië toe gaan, en daarom sal het, toe is het meer ruthless en ruthless, en so die ding het van daaraf uitgekring, en daarom dink ek, Helen is nie helemaal reg as hy sê dat die verskroeide aardebeleid het eers gekom, en toe die guerrilla fase, het was andersom, die guerrilla fase het gekom, en toe moes hy iets toepas, en van toe af is het in so werk. Ek wil terugkom na iets wat seker die luisteraars sal interesseer. Hoe het julle onderwerpe gekies vir hierdie boek, Albert? Jou skrywers, jou onderwerpe? Ja, ek dink ons het probeer kyk na mense wat met ons oorwit vars perspektiewe wat voorkom. Onder andere ook 'n hoofstuk wat persoonlik interessant gevind het, is die een van Sarah Duff oor kinders in die oorlog. Want daar word so dikwels die term gebruik, vrouens en kinders, maar daar word nie onderskeid getref tussen vrouens en tussen kinders.
En wat in hierdie hoofstuk na vore kom is die belewenis van kinders. Dan en ook skole, hoe dit plaasgevind het in die kampe. Die ander hoofstukke is daar, maar ons probeer toch binne die hoofstukke probeer ons nuwe perspektiewe belig, soos die oorsake vir die redes vir konsentrasiekampe. Die kwessie van hoe wat ek probeer skryf daar is hoe die vroue monument verskillende fases beleef het en die betekenis wat daarin geheg is. Bill wat geskryf het rondom swart mense in die oorlog en in die kampe en die wisselwerking tussen wit en swart in die kampe. So ons het eintlik nie 'n bloudruk gehad. En ek sê dis wat my opgeval het, jy kyk na die skrywers hier, daar is besliste Kaapse vooroordele, dat baie van die mense is in die Kaap gesetel. So in daardie opsig is dit iets wat die mense kan uitlig, maar ek dink nie dit betekenisvol nie. Bill, you know, I grew up in a period of Afrikaner nationalism, the heyday of Afrikaner nationalism. Not the 30s and 40s, a bit later. But then I was interested in this war from the start, but then I went to university and I did honors mini thesis on the war, on General de Wet. Master's thesis, I was doing something on General de Wet. And I left for Holland to study there, Leiden, and up to that point, I wasn't aware of black involvement in the war, because the Afrikaner paradigm, the Afrikaner nationalist paradigm, just didn't provide for that, didn't cater for a black involvement in this war. And I was sitting in the history library there, and two of my fellow students were looking at N.J. van der Merwe's biography of M.T. Steyn. I said, wat maak je dan? We zijn bezig met een scriptie over de rol van de zwarten in de Boerevrou. Ik zei, maar hulle was niet betrokken geweest. En ik probeer daar, I'm trying to say by that I grew up with a lot of nationalism and I thought that they weren't involved. Now, obviously since Philip Bonner's MA thesis with black people in the war, and then Warwick and yours and others, just tell us more about this black involvement. How strong should we, how seriously should we take black involvement and black participation? Yeah, I think we should take it. It's something which we should take seriously. At the same time, it seems to me, I mean, it's an odd thing how you go through these phases, because you know, at some stage you want to write about the war and call it, as you said, Afrikaanse oorlog, in order to represent the fact that it's a war, a total war of South African society. It's a bit like the maypole, you know, you run up a maypole and you all have a little strokie and you all run around the maypole and you all take part in this people's war. But it seems to me at the same time, at the center of it all, it is and will always remain an Anglo-Boereoorlog, because that is the core of the conflict. I mean, I got interested in it because as a schoolboy here, like many underdeveloped, overdeveloped adolescent boys, I was always very interested in war, and I was interested in the Anglo-Boer War, not because of the way in which I was learning about it as a child, but I was interested in the war, and then I ended up doing my PhD in Britain, and I had a supervisor who was an historian of Kenya. And he said to me, well, you know, why don't you find something different to write about? And by that point we'd had Peter Warwick and the Philip Bonner thesis as well. And he said, read Rain Kruger, Kenya Lafiri book, Rain Kruger, one of the classic old books about the war, Dolly Gray, or Goodbye Dolly Gray. And there's a sentence in that book which refers to Africans in the country, and it says they were an animated geographical background to the war, you know, as if they were watching what was going on. And he said, well, that's something you should explore. So I think, you know, we could go through figures, you know, 120,000 Africans approximately assisting the British Fransjohan
is an export of achterrays and commandos. So I think what's happened is that black people have been written into the war, certainly with increasing focus in recent decades. But I suppose the thing to say is that it's largely remained academic in the sense that sense of the war in scholarly books, but it's seeping down into lower levels, into school levels, and you're now in danger of reading about the South African War as a war with oorlog as meer net oor swart mense. And so you're actually in danger of replacing one dominant kind of master narrative or story with another. Yeah. And the thing is that, let 1,000 flowers bloom, I say. I mean, I think you need to try to bring in as many dimensions as possible. How strong was the black threat to end the war, to accept that the 60 delegates, I forget it, and the Boer delegates decide we cannot go on because of the black threat? How strong is that in comparison with other factors? Yeah, I mean that I think is a factor. There's no doubt. I mean, along with the mortality in the camps, and for Smuts in particular, is very concerned. And then, of course, you've got the Hallkrans incident in 1902, where Zulu MP ambushes a Boer commander 9 days before. And I think that is seen as a kind of atrocity and a real sign of danger. But it's also that point where the war is kind of breaking down. Your earlier point about the Roberts, I mean, I'm very interested in this stuff. When wars become so brutal, so intense, and so ruthless, when does that happen? And so for Roberts, you could say, and for Kitchener, who was also very extreme, and at one stage suggested rounding up all Boer leaders and sending them to Fiji or Bermuda, so they could see how big the British Empire was, or tying prisoners to the front of armoured trains, so that Boer prisoners would die when railway tracks were sabotaged. Is that point, I think, there are 2 points. One is when hulle wil nie opgee nie, that you get to the stage where clearly the logic of the war means that one side will win, but the other side will not give up, and then what do? Jy's maar net die moeren. So you become more extreme, because hulle wil nie praat nie, they continue fighting, and so you just have to find harsher methods of bringing this to an end. And the other point, I think, which gets back to 1902 in Vereniging, is that sense, I think, where at the end of the war, it's really getting out of control. And the British have no interest in the complete destruction of Boer society. They need them to collaborate after it's all over, in order to be the basis for a new South African, a new unified South Africa. So I think it's a big factor, that. That sense of the war's almost running away from you. You know what I mean? It loop te ver. You're no longer able to control it and contain it. Ja, ek dink daar's ook 'n kwessie van hierdie verlate gebiede in die operasionele gebied, het die swart mense die geleentheid gebruik om dit te gaan beset. Hulle argument was, julle dit in die 1850s, 1860s, 1870s tot 1890s van ons afgevat met 'n oorlog of met verhuil of wat ook al. Nou is dit ons kans om dit terug te kry. En dit veroorsaak dat die boere dan kleiner operasionele gebied het om hulle guerrilla oorlog te doen, en jy het 'n guerrilla uit 'n groot gebied nodig. En nou is daar nog 'n beskuide aan op beleid, jy het geen kos nie. Daar's 'n blokhuisstelsel wat veroorsaak dat jy nie deur die blokhuislinies kan breek nie. So jou operasionele gebied word al kleiner, en die swart bedreiging is deel daarvan, saam met die gebrek aan voedsel, saam met die gebrek aan ammunisie en voorrade, en Europa kom nie help nie. So jy kom dan tot daardie punt. Ek wil jou in die verband vra ons my laaste vraag aan jou voordat ek dit publiek opstel. Albert, julle noem hier dat as die vredesamesprekings tussen generaal Louis Botha en Lord Kitchener in Februarie 1901 by Middelburg geslaag het en die oorlog
het in sê maar 1901 geëindig. Dan sou die konsentrasiekamp-stelsel nie die vorm aangeneem word dit aangeneem. Kan jy 'n bietjie daarop uitbrei? En dit is vir ons as historici baie maklik om terug te sê, when a thing is done in the past, even fools are wise at last. So kom ons hoor van die 3 fools hierso. Dankie van dit. Dis ook my nogal fascinerend, want gewoonlik is ek ook baie versigtig vir hierdie if kind of questions. Dis ook van ons counterfactuals. Maar hierdie ding het nogal, maar dit sou 'n wesenlike verskil gemaak het. Dis voor die winter gewees van Februarie 1901. Anderwoorde, jy sou nie konsentrasiekampstelsel was al daar, maar het is nie uitgebreid nie. Die mense sou nie so dood gegaan het as hulle tot daai punt gekom het dat hulle kon onderhandel het direk en betekenisvol onderhandel het oor vrede. Die rede waarom het afgespring het, dink ek eintlik dat beide partye nog gedink hulle kan met iets uit hierdie oorlog uitkry. En die Britte was nie bereid gewees om daai stadium oop te gee sonder dat die Transvaal en die Vrystaat nie vernietig was nie, maar op hulle knieë gedoen word. En Botha het 'n dergelike standpunt ingeneem. Daar was vir my, dis my oomblik wat verlore gegaan het, en ek dink dit wentel rondom die tipe militaristiese ingesteldheid van Kitchener aan die een kant en Botha aan die ander kant. Ja, interessant dat die vredesvoorstelle wat Chamberlain gemaak het in Februarie en Maart 1901 'n kleiner opsigte verskil van wat uiteindelik by Verenigde aanvaar is. Daar's 2 kwessies. Die eerste is dat die rebelle het 'n beter bedeling gekry met die 1902 voorstelle, naamlik dat hulle net vir 5 jaar hulle stemreg sou verloor, maar dat hulle nie verder vervolg sou word nie. En dan is die 1 miljoen pond het 3 miljoen pond geword. Nou moet die mense natuurlik moet afneem dat intussen is meer as 2 miljoen pond se skade aangerig. Ja, daardie is goed jy dit noem, daai tipe voorstelle. Jy kan self ook die vraag afvra of die was werd of versoef om daarvoor te beklei. Ja. Maar dis seker die verkeerde tipe vraag om te vra. Jy weet, die teenargument kan wees, maar wag 'n bietjie, dit is juist daardie uithou en daardie leiding wat vir die Afrikaner daardie mobilisasie gegee het in die latere periode, ja. En 'n ander faktor ook daar te berde kom is dat die vrouens in die kampe, hulle sou nie wou gehad het die oorlog moet op en hulle die wit vrouens ondersteun. Ja. So, ek dink mens moet dit ook te berde bring en dit inbereken in jou aanbieding. Ja, ek sê altyd vir my studente, as jy 'n meisie uitneem, moet jy eers uitvind of sy Afrikaans of Engels is, want as sy vir jou sê no, jy weet of sy Afrikaans of Engels praat. Ja, die vroue het gesê, dames en here, op hierdie laan noot wil ek uitnooi om aan die samestellers vrae te vra vir 'n diskussie. Ek het 'n hand daarso. Die ding van die South African War vra my, as ek my feite reg het, dan was daar die 60 jaar van koningin Victoria se bewind, as mense dit kan doen. Nie 'n enkele jaar waarin daar nie 'n oorlog of 'n skermutseling of 'n ekspedisie iewers was nie. Toegegee, ook in die Engelse denke was die Anglo-Boereoorlog waarskynlik die ergste. Moeilik nie van die meeste vergeetheid geskep het. Maar is omdat daar so 'n sweterjoel militêre betrokkenheid was, vra ek nou, dat hulle hierdie oorlog moes eien met die woord South African War, soos teenoor die oorloge in Afghanistan en waar ook al anders. En dit vra ek sonder dat ek die belangrikheid van die ABO-oorlog begeer. Oor die naam. Hoekom is dit nie 'n rede? Kyk, u het 'n rede aangegee waarom hulle praat van die South African War. Ja. My gevoel is dat die naam het in Brittanje ontstaan, om vir die Britte te laat verstaan, daar gaan oorloge oral aan. Daar was 102 oorlogs, skermutseling, tydens koningin Victoria se bewind. En jy moet hulle identifiseer, geef hom 'n handvatseltjie,
En daai enetjie daaronder is die South African. Het ek dit reg? You wrote, your first was called the South African War, the same, basically the same, elaborated, edited, was called Anglo-Boereoorlog. You can perhaps give us a cue here. I'm confused, kan ek dit sê? I mean, Yeah. I'm actually confused. I mean, I think that the South African War, I mean, the war in Britain was called all kinds of things. You know, it was called the Boereoorlog. The Indian newspapers called it the Boer Trouble or the Boer Mutiny. After the Indian Mutiny. And I mean, I think the interesting thing is that the South African War was the South African War before we were South Africa. That's at least what it is. South Africa was a place, it was a region, it was not actually a country until 1910. You could always say, yes, you know, which South African war? The worst war? Was it the worst war in the history of this country? You could argue, probably not. Mfakane, the series of wars around the Zulu kingdom in the early, late 18th, early 19th century, probably slaughtered millions. We don't know, millions of people. Nou, hierdie oorlog het verskillende name. Van die boerekant ook, het was eers die Goudoorlog geweest, en dan die Engelse oorlog, en toe in die stadium van Afrikaner nasionalisme was dit die Tweede Vryheidsoorlog, en daarna nou die Anglo-Boereoorlog, en wat ruim inslag gevind het. Maar die probleem is, die Amerikaanse oorlog is ook deesdae, dit kan ook gekoppel word aan die grensoorlog. Dit is verwarrend. Ek verkies nog die term Anglo-Boereoorlog. Want ek dink nie dat die idee van Suid-Afrikaanse oorlog het werklik greep gekry en het werklik 'n inslag gekry. Die idee was om aan alle bevolkingsgroepe te betrek, maar ek dink nie dit het werklik. Ja, kyk, die South African War klink baie goed vanuit 'n Britse oogpunt en ook vanuit die oogpunt van 'n totale oorlog, almal was betrek. Maar ek het 'n probleem met South African War omdat dit al die historici stem saam dat die Anglo-Boereoorlog begin is deur Britannië se inisiatiewe. Met ander woorde, jy laat die Brit uit die prentjie uit. Die Engelse oorlog. Ja, goed, natuurlijk is dit net so subjectief as boek. Maar ek het ook 'n probleem met Anglo-Boereoorlog wat ek gebruik. Ek gebruik Anglo-Boereoorlog. Maar ek het 'n probleem daarmee want Anglo wys op die Engelse, wat van die Ire, die Wallises, die Skotte, wat van die Kanadese, die Australiërs, die Australiërs, die Nieu-Zeelanders. Dan mens moet maar aanvaar, jy gaan nie eens 'n breelterm. Dit is verlang enige term van daai twee. Ek hou nie van die subjektiewe titels soos Tweede Vryheidsoorlog of Boerevroue of so. Solank jy en jou leser weet wat jy daarmee bedoel. Wat bietjie irriteer, dit vlugtig, wat bietjie irriteer as mense hier kom van Engeland en hulle praat van the Boer War. Ja, de Boer. Daar was so 'n pragtige cartoon gewees in die tyd van hoe 'n milder gesig met 'n eintlike boa vrou Tolkreer druk, the boa constrictor. Ja. Dis blyk net nie te vra. Professor Dassenville het ook navorsing gedoen en bietjie geskryf oor die Boereoorlog. Eintlik meer oor Botha as oor die Boereoorlog. En hy het beweer dat as die boere nog 'n paar maande uitgehou, sou Engeland soort van teruggetrek het omdat daar soveel weerstand van Engeland gekom het nadat hulle gehoor het wat alles gebeur het in Suid-Afrika. Is daar enige gronde daar? Ja, dit nie so nie. Al die krag in Engeland. Yes, that was so much to end this war as a British victory. Yeah. Committed, absolutely. They didn't have to put up income tax, you know. It cost them a lot of money, but it was worth it. Ek wil nog 'n laaste vraag. Ekskuus, ek gaan nog een vraag toelaat want ons tyd is feitelik verby. Lina. Goed. Ek sê kort net, iets verwys, jy weet nou die quantum van mense wat dood is, van die Afrikaanse vroue wat dood is, en die swart mense, in verhouding tot, daar was ook ander oorloë in Cuba, etc. Maar die verhouding van die bevolking
is dit nie ander ordes nie. Ek pleit nie daarvoor nie, ek vra net die vraag en daaruit vloeiend die vernietiging van rykdom en die gevolglike prosesse wat daar, of gevolge daarvan. Ek hoor wat u sê, ek het 'n antwoord, maar ek weet nie of my collega's loop. En dit was praat net van 10% van Tussen 10 en 12% van die Ja, maar daar is 'n goeie vraag as mens daar vergelykings kan tref. Ja. Die probleem is dat jy met in die 20ste eeu met totalitêre of totale oorloë werk. En as jy gaan kyk na die sterftes in die Eerste en Tweede Wêreldoorlog, is dit ordes groter as hier en ook verhoudingsgewyse meer as 10%. So ons moet dit in gedagte hou. Maar dit is so dat hierdie oorlog afgedwing is op 'n groep mense wat dit nie wou gehad het. Elena, as jy jou laaste vraag wil vra, dan moet ons afsluit. Môre professor Nasson en Eva, is persoonlik maar goed, ons moet nog gaan koffie drink, want ek gaan dieselfde vraag vra wat ek by die vorige lesing gevra het hier in Tia. Ek voel 'n bietjie mislei, eerlik gesê, omdat daar 'n vrou op die voorblad van die boek sit en ek niks oor die vrouens in die kampe eintlik gehoor het nie. En omdat ek self die slagoffer was van 'n heftige polemiek in die Volksblad, waar professor André Wessels van die Vrystaatse Universiteit op my redding gekom het, waarin ek verwyd is oor my vertaling van die dagboek van Anne Frank, en waarin daar gesê is die lyding van die vrouens in die Anglo-Boereoorlog was erger as die Nazi-kampe. Nou, u het destyds vir my 'n interessante vraag hier daaroor, ons hoef nie daarin te gaan. Maar as ek dan nou 'n opmerking hoor soos wat ek gehoor het, dat die vroue nie wou hierdie oorlog moes ophou nie, dan is my gevolgtrekking, wat ek in elk geval glo, is hoe erg daardie kampe ook al was. Die Nazi-kampe was baie erg. En daar was ek glo geen mens in 'n kamp in Bergen-Belsen of in Auschwitz of in Sachsenhausen of waar ook al, wat gehoop het die oorlog gaan aan en dat hulle lyding nog verder verleng gaan word. Ja, nee, ek dink dit was aanvaardig, ja, ek meen, dat is nie eintlik 'n vergelyking tussen die twee. Nazi-kampe is doodkampe. Hierdie kampe was groot gemors. Kijk, natuurlijk, er was boeken in die 30 en 40 jaar met naam van Helkampe. Ja, hier was steenkampe. Ja, maar die twee goed, het was nie volksmoord geweest. Ja, het was ook nie bedoel op volksmoord geweest. Die vraag is wat 'n mens dit sou wou dink as jy dit van daai kant sien. Dan sê ek wil afsluit met hierdie opmerking. My buurman, Ampie Smith, het my vertel dat sy ma en sy pa is in die 1880s, 90s gebore en hulle was in die oorlog gewees as jong kinders en hulle het nooit daaroor gepraat. Mekaar nie geken vir die tyd nie, in die trou en hulle sit in die 1930s op die stoep en hulle het as gevolg van 'n trauma, 'n woord wat hulle nie geken het nie, maar wat al van die Grieke geken het hulle nooit oor die oorlog gepraat nie, soos wat die mense vir 30 jaar nie oor die Grensoorlog nou die afgelope oorlog gepraat het. En tog eendag kon mevrou Smith dit nie uithou nie. En sy sê van 'n man, weet jy, ek het jou hierdie storie vertel wat my ry. Ek was in hierdie kamp al die wel nooit. En ek moes gaan kos haal en rantsoen, ek was nie lus daarvoor gewees nie, en ek het die ou plankie saamgevat wat ons kampnommer op het, maar ek het gespeel met my maatjies en ek het my gegly in die modder en dit gereën en my rokkie was vuil en toe gesê dat jy moeilikheid en ek het op die tou gaan staan vir rantsoen en ek het 'n stuk vet gekry in plaas van vleis. En toe ek by die huis kom met my ma verskriklik geraas en ek weggehardloop na die Oranje rivier toe, my voete te gely, ek het in hierdie stroom water en dit gereën, het ek weggespoel en ek was besig om te verdrink. Op die draai was daar 'n paar seentjies boereseentjies wat besig was om klein laat speel. Een ouetjie het sy stok uitgesteek en hy het my gered. Ek het so weggehardloop. Het was 'n verskriklike ding, ek moet jou vertel hiervan. En hy kyk haar so en sê, ek was aan daardie kant gewees. Ek kom nou eers agter, ek het daai dag my vrou gered. Dit is vir my een van die aangrypendste verhale en ek het nou hoendervleis geskies. Dit is my water. Absoluut. Dames en here, ek dink daai soort verhaal leef in die Afrikaner voort en ook in ons geslag en daarom baie dankie vir die teenwoordigheid. Dis die soort ding wat hierdie oorlog nog vir die uitgewers die moeite werd maak. Dankie vir die teenwoordigheid.